Beter Besluite dag 4 van 7. Ek besluit om in die geheim getrou te wees. Jy sien, die wêreld sien dinge dalk nie raak wat met jou gebeur nie. Hulle sien nie jou getrouheid raak nie, maar God sien dit raak. Matteus 6 vers 6 sê: "En jou Vader wat in die verborge sien, sal jou in die openbaar vergelde." Jy sien, 'n saadjie wat groei, groei eers 'n hele lang tyd. Dit ontkiem onder die grond terwyl niemand dit kan sien nie. Wanneer jy in die geheim getrou is, is daar 'n groot deurbraak vorentoe. En dis een van die grootste sleutels van goeie besluite is: werk in die privaatheid van jou gees en die tyd in jou binnekamer met getrouheid teenoor die Here. Maak jou getrouheid, maak jou privaat gehoorsaamheid 'n oorwinning sodat jou publieke deurbraak later sigbaar kan word. Dis hier waar jy die antwoord gaan kry. Hou aan bid, gee, dien, al sien niemand dit nie. God hou rekord van al hierdie dinge. Skryf in jou hart neer: God sien my, en as jy glo, hy beloon dit wat jy in die geheim doen. Vader, ek dank U in Jesus naam dat U raak sien ons getrouheid in ons binnekamer, ons getrouheid in ons besluite. Al sien niemand ons hart nie, U sien ons hart. Dankie vir beter besluite vandag, Here. In Jesus naam. Amen en God bless.